Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Is jy vandag by 'n plek waar jy ontevrede is met jou lewe? Is jy gereed om 'n vervulde en betekenisvolle lewe te lei? Dan is dit tyd om tevredenheid te begin soek in Jesus alleen. As jy soos die meeste mense is, kyk jy altyd rond en probeer jy iets vind wat jou gelukkig en betekenisvol laat voel. Jy dink by jouself, as ek net daardie werk kon kry, daardie onvolmaaktheid kon regmaak, of hierdie spesifieke ding kan besit, dan sou die lewe perfek wees. Dan sou ek tevrede wees. Die realiteit is egter dat om dinge na te streef wat van jou weggevat kan word, jou nooit werklik sal bevredig nie. Kan jy nog onthou wat Jesus vir die Samaritaanse vrou by die put gesê het in Johannes 4 vers 13 tot 14? Jesus antwoord en sê vir haar: Elkeen wat van hierdie water drink, sal weer dors kry. Maar elkeen wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Maar die water wat ek hom sal gee, sal in hom word 'n fontein van water wat opspring tot in die ewige lewe. Die plesiere van hierdie wêreld sal nooit versadig nie. Dit sal jou net dorser maak. Die huis wat jy uiteindelik kry, word gou te klein in vergelyking met 'n groter huis. Die posisie wat jy nog altyd wou gehad het by die werk, is nie so goed soos die volgende trap op die leer nie. En wanneer jou dors tot sonde lei, kan dit verslawend raak. Vra enige iemand wat al na pornografie gekyk het. Een keer is nie genoeg nie. So is dit met elke liewe ding wat jy najag buite Jesus. Dit sal jou net dorser laat as wat jy voorheen was. Maar Jesus bied lewende water wat jou dors permanent sal les. As jy vandag ontevrede is met jou lewe, is jy geestelik dors. En die enigste een wat daardie dors kan les, is Jesus Christus. Hy wag dat jy na hom toe kom. Hy is gretig om die leemte in jou binneste te vul wat net hy kan vul. Here, U is die enigste een wat my siel kan versadig. Vergewe my vir die kere wat ek vervulling gesoek het in dinge wat nie hou nie. Help my om daagliks U te soek en om U te vertrou om in al my behoeftes te voorsien. In Jesus naam bid ek dit. Amen.